Ons is by Marilibbe in die studio besig om 'n surprise vir julle te record. Weg te bly van jou. Ek het so rukkie terug op TikTok geskrol. Ek kom toe af op Menke, een van my vriendinne wat 'n video gepost het van Meisies soos jy, maar sy het die rolle omgedraai. Wat nogal interessant was en ek luister toe en sy sing Ouens soos jy. As dit kom by Ouens soos jy. Is in my hart so uit 'n meisiese perspektief uit, is dit 'n hele ander storie wat vertel word. So toe het ons dit goed gedink om 'n duet op te neem vir hierdie song en bietjie van 'n teenstelling te hê in die liedjie. Sodat die twee half beklei maar met woorde in die song. As dit kom by meisie soos jy. Hallo julle, ek is Minke Brits en ek is vandag hier so in studio en ek kan nie wag om hierdie exciting nuus met julle te deel nie. Die hele recording experience was so fun geweest. Ek was definitief bietjie nervous toe ek inkom want ek het nie geweet wat om te verwag nie en watter kant toe ons die liedjie gaan vat nie. Maar toe ek eers in studio is en my headphones opsit en met Marie begin werk, toe het ek dit so geniet. En ek kan nie glo dit gebeur nie. Dit is my super exciting en ek is regtig regtig baie dankbaar vir die geleentheid wat Brendan en Select vir my bied. Van Meisie soos jy. Ek kan nie wag dat julle hierdie duet hoor nie. Dit gaan die 3de Junie beskikbaar wees op alle digitale platforms. Julle moet uitkyk vir hom. Hy is binnekort beskikbaar. En ons kan nie wag om dit met julle te deel nie.